Wat 'n wonderlike voorreg om weer vanmôre saam met jou te kuier, God se woord oop te maak. Man, ons groei elke dag deur sy woord en dis hoe ons leer. Ek is Rinus van Sion in Parys. Vanmôre dag 47. En vanmôre wil ek vir jou sê in hom en deur hom. Ek lees vir ons uit Johannes 1 vers 3. Ons kom by die evangelie van Johannes. Alles het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding wat bestaan ontstaan nie. Deur hom is alle dinge geskep, het Paulus verklaar terwyl hy van Jesus praat. Wetenskaplikes noem die atoomkrag wat die kern van die atoom bymekaar hou, atoomgom. Die Bybel identifiseer egter hierdie geheimsinnige atoomgom as Jesus Christus. Want deur hom hou alle dinge stand of hou hy hulle bymekaar. Daar kom 'n dag wanneer Jesus sy greep op die atoom sal laat vaar, wat chaos en algehele verwoesting tot gevolg sal hê volgens 2 Petrus hoofstuk 3. Maar in hierdie dag van genade hou hy steeds die sterrestelsel, die atome en ons lewens bymekaar. Waarom bestaan jy vandag? Jy is deur hom gemaak. Jy is vir hom gemaak. As jy nie jou lewe aan hom gee nie, soos dwalende atome gaan jy uitmekaar val. Die lewe gaan nie sin maak nie. Jy gaan wonder wat jy doen, waarheen jy gaan en waarom jy leef. Die geheim van die lewe word hier in die proloog van Johannes gevind. Want inderdaad, alle dinge is deur hom gemaak. Vandag aanbid ons hom vir hierdie groot God wat hy is, wat alles bymekaar hou. Mag jy in hierdie dag ook beleef hoe God jou en jou krisis bymekaar hou. Die Here seën jou. Amen.